Ons is op dag 24 en ons kyk na Romeine 5 vers 8 waar die Here vir ons sê dat hy het sy seun gestuur, Christus, om vir ons te sterf sodat ons sondes vir ons vergewe kan wees. En ons stap saam met Simon van Cyrene deur die strate van Jerusalem en die skare is rasend. Hier's iets groot weer van vandag gebeur. Die sogenaamde entertainment van die dag is besig. En Simon kyk na die man wat aangesukkel kom met sy kruis op sy rug en die baard is uit sy gesig uitgeruk soos hy gemartel is. Sy agterkant van sy rug is oopgevlek deur die gesel wat hy ondergaan het. En terwyl die skare skree, is daar 'n vrou aan die een kant wat huil, Moeder Maria, want dit is haar seun wat in die strate stap. En skielik voel Simon van Cyrene 'n skerp swaard in sy bors en hy kyk af en hy sien 'n Romeinse soldaat en die vlamme kom uit daardie Romeinse soldaat se oë uit. En hy sê vir Simon, jy dra hierdie kruis. En hy wil eers nie, want 'n kruis is sogenaamd vergelyk aan sonde. 'n Kruis is 'n vervloeking. Daardie kruis is vol bloed. Ek kan nie daaraan vat nie. Wat gaan my familie sê? Wat gaan my vriende sê? Wat gaan my werkgewer sê? Maar die soldaat vat hom en sê, dra daai kruis. En hy vat die kruis en toe hom wegvat van Jesus af, toe val sy oë op Jesus se oë. En amper begin sy knie knak, want Jesus se oë het nie verbittering gehad nie. Jesus se oë het nie verwarring gehad nie. Daar was nie wreedheid in sy oë nie. Sy oë het nie gesê, I'm gonna get you na hierdie nie. Daar was net liefde, vergifnis en vrede in sy oë. En skielik speel voor Simon van Cyrene sy eie lewe af van sy sondes wat hy gedoen het, van alles wat verkeerd was. En hy staan skuldig en hy kyk weer in die oë van Jesus. En Jesus se oog sê vir hom liefde. Jesus se oog sê vir hom vergifnis. Dit is waaroor die kruis dra. En Simon van Cyrene vat daai kruis en hy begin hom dra. En in sy hart begin iets verander, want ek dra saam met Jesus aan hierdie kruis. Hy het gekom om te sterwe vir al die veragting in die wêreld, die oorlog, die mislukkings van hierdie wêreld, die verkrachtings, die plaasmoorde, alles wat plaasgevind het wat so lelik is in ons lewens, het hy gedra. En Simon sê, ek dra nou saam met hom aan die laste van hierdie wêreld. En my gebed waarmee ons afsluit is dit, Here, u kruisdood was nie goedkoop nie. Dankie dat ek deel kan wees om hierdie laste van die wêreld saam met Jesus te dra. Maak my 'n beter medewerker in hierdie tyd vir u evangelie. Amen.